vir die musiekspan. Vra dat Larize ons so lang vorentoe kom. Hier in die gemeente het ons 'n toestel wat vir ons nou mooi leer om ingespan te word vir die dienste. So Larize gaan so laat, terwyl sy ingespan word, wil ek vra of daar iemand is wat 'n dankbare hart het, iemand wat wil getuig, iemand wat iets het wat hulle met die gemeente wil deel. Is daar dalk iemand? Kom om jou. Ons is hier vir goeie nuus en dit vat gewoonlik maar so tydjie om net eers alles in te span en reg te kry. Maar kom ons wel. Sê, hallo. Ek wil net graag eerlik en almal saam breek word. Ek wil net graag vir julle ook sê. Die Here is my herder en niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde. Na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid. Halleluja. Niks sal my ontbreek nie. Ag Here, ek wil graag vir hierdie gemeente sê vanaand dat aan U kom al die eer toe. En al die lof en al die aanbidding. En Here seën. Geef hulle die begeertes van hulle hart. Trek hulle na U heiligheid, Here. Laat hulle al die laste aflê. Alles wat hierdie wêreld aan hulle vashou, dat hulle sal aflê tot eer van U naam. En kom op 'n plek waar hulle vir Jesus leef. In alle nederigheid en sagmoedigheid. In liefde. En Here, U sal ons seën, want U het dit beloof. Dankie Jesus. Amen. Dit is so voorreg om vir haar vanaand te kan voorstel. Die van julle wat nou nog nie weet nie, sy is Larize Grobler en sy kom van die School of Fire Ministries van Vreesloos, waar sy haar op pastorale opleiding ontvang het. Sy beoog om volgende jaar maart te trou en haar verloofde is dan ook in die pastorale bediening. So dis ons 'n voorreg om vanaand vir haar te kan verwelkom in die gemeente en ek hoop en weer gebruik. Sy is nie skugter om voor mense op te tree nie en ek wil hoop dat dit vir julle bemoediging gaan wees. Sy is ook 'n kind van hierdie dorp, sy is ook 'n kind van hierdie gemeente, sy is ook 'n kind in God se koninkryk en sy is ook die instrument wat die Here vanaand gaan gebruik. Dit wonderlik sê dat ons 'n voorreg het hierdie hand van ons luister graag aan julle ook. Goeienaand almal, soos kaptein Malane gesê het, ek is Larize Grobler. Ek kom oorspronklik van Ermelo af, maar my ma bly hier in De Aar, so ek kuier vir so 'n rukkie kuier ek by haar. Voordat ek gaan begin met my woord wat die Here op my hart gelê het om vir te gee, wil ek graag net vra dat ons saam kan bid. Sluit die oë. Onse Vader wat in die hemel is, Papa, dankie vir die geleentheid wat ons het om vanaand hier saam te kan kom. Papa, dankie dat ons net U kan loof en prys. Dankie dat ons weet dat in U naam bande gaan breek, Vader. Dankie dat ons gaan weet dat in U naam siekes genees word. Dat alle omstandighede sal verander, dat alles gaan verander, want U laat alles in goeie meewerk vir die wat om U liefhet, Vader. Vader, ek wil vra dat U sal kom en dat U Gees met U meer en meer sal beweeg. Papa, dat die Gees net mense sal aanraak, dat die Gees mense se harte sal oopsluit vir die boodskap wat moet uitgaan. Papa, ek wil vra dat U my lippe sal salf, dat U my tong sal salf, dat elke woord wat ek spreek vanaand, dat dit net van U af sal kom, dat daar niks is wat ek myself het nie. In Jesus naam. Amen. Die laaste 2 of 3 maande werk die Here verskriklik baie met my oor vrees en twyfel. En ek word verskriklik baie gekonfronteer
met mense wat sukkel met vrees, wat vasgevang is in dit. Vrees, angs, stres, depressie, dis alles bome van dieselfde wortel. Dis alles eintlik dieselfde goed. Al daai goeders begin by vrees. En terwyl die Here so mense op my pad bring wat ek bedien rondom dit, wys die Heilige Gees in my lewe ook vir my waar daar wortels is wat besig is om te groei van vrees. En dis so awesome, want elke keer as die Heilige Gees my 'n wortel uitwys en ek begin stres, waar het ek verkeerd gegaan, dan sê die Here vir my, wag, hierso is vir jou 'n vers, hierso is iets wat ek in my woord gesit het, spesiaal vir hierdie tyd, sodat jy kan weet dat dit alles gaan fyn wees. Ek is besig om te werk. En die Here herinner my elke keer aan 1 Timoteus 1 vers 7. Dit sê, want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing. Om hierdie versie heeltemal baie mooi te kan verstaan, moet ons eers gaan kyk, kom ons gaan kyk eers na die mens, hoe die mens saamgestel is. Nou almal weet, ons as mens is gees, siel en liggaam. Die liggaam is dit wat almal kan sien, dit wat u vanaand kan sien, dis liggaam. Dit wat 'n mens kan aanvat en kan voel, dit is die liggaam mens. Die siel is dit wat mens dink en dit wat mens voel. So al die emosies, dit is in die siel. En dan gees. En ek het daar soveel verskillende definisies van gees, maar ek het, terwyl ek voorberei het ek by die Here se voete gesit en gevra, Papa, wat wil u hê moet ek definieer as gees? En hy het vir my hierdie verskriklike mooi definisie gegee, en hy het gesê, gees is die asem wat ek in elkeen van u se liggaam ingeblaas het, sodat u kan leef. Gees is die gedeelte wat ons verheerlikte liggaam gaan wees wanneer ons in die hemel is. Gees is ook die gedeelte waardeur die Heilige Gees met ons praat. So, as die Heilige Gees met ons werk, of iets aan ons openbaar, of jy kry die wow gevoel van, joh, dit was nou awesome, Here. Dit is in die gees. En die rede hoekom jy daai gevoelens dan kry, is omdat dit oorloop na die siel toe. Want liggaam, siel en gees is met mekaar gekonnekt. Dit is vas aan mekaar. Okay, so kom ons kyk, hoekom het Paulus dan nou geskryf, ons het 'n gees van krag, liefde en selfbeheersing. Hoekom is daai 3 so belangrik dan? Om dit te verstaan, blaai net saam met my na Matteus 4 vers 1 tot 11, dan die wat hulle woord het. Ek lees so lank. Toe is Jesus deur die Gees weggelei, die woestyn in om versoek te word deur die duiwel. En nadat hy 40 dae en 40 nagte gevas het hy naderhand honger geword. En die versoeker, wat die duiwel is, het na hom gekom en gesê, as u die seun van God is, sê dat hierdie klippe brode word. Maar hy antwoord en sê, daar is geskrywe, die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat deur die mond van God uitgaan. Toe neem die duiwel hom saam na die heilige stad en laat hom op die dak van die tempel staan en sê vir hom, as u die seun van God is, werp uself af, want daar is geskrywe, hy sal sy engele bevel gee aangaande u, en hulle sal u op die hande dra, sodat u nie miskien die voet teen 'n klip stamp nie. Jesus sê vir hom, daar is ook geskrywe, jy mag die Here jou God nie versoek nie. Weer neem die duiwel hom saam na 'n baie hoë berg en wys op al die koninkryke van die wêreld en hulle heerlikheid en sê vir hom, al hierdie dinge sal ek aan u gee as u neerval en my aanbid. Toe sê Jesus vir hom, gaan weg Satan, want daar is geskrywe, die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen dien. Daarna het die duiwel hom laat staan
en daar het engele gekom en hom gedien. Hierdie stukkie, 'n mens sal sê, dit het krag gevat van Jesus, om vir die duiwel te sê, luister, jy gaan weg. As mens, is dit is nogals versoekend om, nadat jy 40 dae en 40 nagte gevas het, om dan vir die klippe te wil sê om brood te word. Dit het krag van Jesus gevat, om te sê, maar mens leef nie net van brood alleen nie. Dit het krag van Jesus gevat. En daai selfde krag wat Jesus gehad het, daai tyd, hy het dit nog steeds, maar daai selfde krag is binne in ons. Dit het binne in ons gekom, die oomblik toe ons Jesus Christus as ons verlosser en zaligmaker aanvaar het. Die tweedens is God drie-enig liefde. En as jy God het, kan jy nie sê jy het nie liefde nie. God is liefde. So as jy God het, moet jy outomaties liefde hê. Kom ons gaan kyk na Galasiërs 5 vers 22. Dit is die vrug van die Gees. Maar die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. So, dit sê vir ons, as jy die Gees het, gaan liefde outomaties binne in jou wees. En die rede hoekom liefde so belangrik is, sien ons in 1 Korintiërs 13. Wat sê, al sou ek die tale van mense en engele spreek, en ek het nie die liefde nie, dan het ek 'n klinkende metaal of 'n luidende simbaal geword. En al sou ek die gawe van profesie hê, en al die geheimenisse weet, en al die kennis, en al sou ek al die geloof hê, sodat ek berge kon versit, en ek het nie die liefde nie, dan sou ek niks wees nie. En al sou ek al my goed uitdeel, en al sou ek my liggaam oorgee om verbrand te word, en ek het nie die liefde nie, dan sou dit my niks baat nie. Die liefde is lankmoedig en vriendelik. Die liefde is nie jaloers nie. Die liefde praat nie groot nie, en is nie opgeblaas nie. Handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, word nie verbitterd nie, reken die kwaad nie toe nie. Is nie bly oor die ongeregtigheid nie, maar is bly saam met die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. Die liefde vergaan nimmer meer, maar profeseer, hulle sal tot niet gaan. Of tale, hulle sal ophou. Of kennis, dit sal tot niet gaan. En dan net so bietjie verder, by vers 13 sê hulle, en nou bly geloof, hoop en liefde. Hierdie drie, maar die grootste hiervan is die liefde. So uit daai stukkie uit, kry ons dat liefde kan alles oorkom. Dis hoekom ons 'n gees van liefde het, want liefde kan vrees oorkom. En tweedens, selfbeheersing. So as ons teruggaan na Galasiërs 5 vers 22, is selfbeheersing ook 'n vrug van die Gees. Dis deel van die vrug van die Gees. Wat ook sê, as ons die Gees het, gaan ons selfbeheersing hê. Maar hoekom het ons selfbeheersing nodig? Ek het, terwyl ek voorberei het, terwyl ek by die Here gesit het, het ek gevoel, maar Here, selfbeheersing, hoekom het ek dit regtig nodig? En dis wat die Here vir my gewys het. Ons het selfbeheersing nodig om ons te keer, om terug te gaan na dit wat vrees in ons lewens toelaat. En toe het ek verder gevra, maar wat laat vrees in my lewe toe? En die Here het vir my Galasiërs 5 vers 19 tot 21 gegee, wat gaan oor die werke van die vlees. So ek lees net daai stukkie vir ons. En die werke van die vlees is openbaar, naamlik oorspel, hoerery, onreinheid, ongebondenheid, afgoderry, towery, vyandskap, twis, jaloersheid, toornigheid, naaiwer, tweedrag, partyskap, afguns, moord, dronkenskap, brassery en dergelike dinge, waarvan ek julle vooraf sê, soos ek al vroeër gesê het, dat die wat sulke dinge doen, die koninkryk van God nie sal beerwe nie. En toe ek bietjie verder by die Here gehoor, maar hoe laat hierdie goeters vrees in jou lewe doen? En hy het vir my gewys,
as 'n mens oorspel pleeg, of hoedery, jy vrees dat mense gaan agterkom wanneer jy besig is. Jy vrees dat jou man of jou vrou dalk gaan agterkom dat jy 'n buiteegtelike verhouding het. As ons besig is met afgodery, dan vrees jy dat daai afgod wat jy het, nie dalk jou kan doen wat die Here vir jou kan doen. Jy vrees dit. As 'n mens moord pleeg, meeste van die moorde waarvan ek gehoor het in vandag se tyd, hulle probeer altyd dit wegsteek en wegvlug, hulle wil nog net nie gevang word nie. So, as iemand moord pleeg, dan het hulle vrees om uitgevang te word. Mens kan sê, hulle dalk ook 'n vrees om tronk toe te gaan. As jy vyandskap het met iemand, jy vrees dat jy daai persoon se vriendskap nooit weer gaan terugkry nie. Al daai dit alles bring vrees in ons lewens. Dit alles hou ons vas, dit hou ons terug om die volheid van God se liefde en oorwinning te leef. As ons daai vrees het, julle gaan later sien, ek het 'n visuele dingetjie wat ek vir julle gaan wys, om net mooi te demonstreer. Maar as jy vrees het, jy kan nie vorentoe nie. Jy word heeltyd teruggetrek. So, as 'n mens sondig, maak 'n mens 'n deur oop vir vrees om in te kom. En al het 'n mens nie uitgegaan met die idee van, nou wil ek vrees in my lewe toelaat nie. Daai deur staan nog steeds oop. En Satan en sy demone vra baie beslis nie, wat het jy bedoel toe jy daai deur oopgemaak het nie. As daai deur oop is, al is dit so 'n klein stukkie, as daai deur oop is hy oop en hulle kom in en hulle vat jou. So, as God ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee het nie, is dit dan nodig vir ons om te vrees? Is dit dan nodig vir ons om te twyfel? Nee, dit is nie. En hierso is, ek gaan 4 herinneringe of beloftes wat die Here vir ons in sy woord gee, gaan ek lees. Die eerste een is in Matteus 6 vers 25 tot 34. Daarom sê ek vir julle, moenie julle kwel oor julle lewe, wat julle sal eet en wat julle sal drink nie, of oor jou liggaam, wat julle sal aantrek nie. Is die lewe nie meer as die voedsel en die liggaam as die klere nie? Kyk na die voëls van die hemel. Hulle saai nie en hulle maai nie, en hulle bring nie bymekaar in skure nie. En tog voed julle hemelse Vader hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Wie tog onder julle kan, deur om te kwel, een el by sy lengte voeg? En wie kwel julle, en wat kwel julle jou oor klere? Let op die lelies van die veld. Hoe hulle groei, hulle arbei nie en hulle spin nie. En ek sê vir julle, dat selfs Salomo in al sy heerlikheid nie bekleed was, soos een van hulle nie. As God dan die gras van die veld, wat vandag daar is, en môre in 'n oond gegooi word, so bekleed, hoeveel te meer vir julle klein gelowiges. Daarom moet julle jou nie kwel en sê, wat sal ons eet, of wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek? Want na al hierdie dinge soek die heilige, want julle hemelse Vader weet dat julle al hierdie dinge nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God, en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Kwel julle dus nie oor môre nie, want môre sal oor sy eie dinge kwel. Elke dag genoeg van sy eie kwaad. Hierdie stukkie het die Here vir my gegee, toe ek so rukkie terug, net nadat ek en Johan verloof geraak het, toe ek begin worry, waar gaan ons 'n bank kry, waar gaan ons 'n bed kry, waar gaan ons bly, waar gaan ons kinders skool gaan eendag, ons het nog nie eers kinders nie, maar ek het geworry oor waar gaan ons kinders skool gaan, en waar gaan ons borde kry, en ek het mal geraak, want ek wil al hierdie goeders nou gehad het, en die Here het hierdie stukkie vir my gegee, en gesê,
Hoekom worry jy nou daaroor? Jy het dit nie nou nodig. Worry jy nou oor nou? Jy het nie nou 'n bord of 'n bank of 'n bed of wat ook al nodig. Jy het dit nie nou nodig. Wanneer jy nodig het, sal ek vir jou gee. Die volgende belofte, Jesaja 41 vers 10. En dan gaan ook dan vers 13 en 14 lees. So, die Here sê daar, deur Jesaja, wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ook help ek jou, ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. En dan vers 14, of 13 en 14, want ek, die Here jou God, gryp jou regterhand aan. Ek wat vir jou sê, wees nie bevrees nie, ek help jou. Wees nie bevrees nie, wurmpie Jakob, volkie Israel. Ek help jou, spreek die Here, en jou losser is die Heilige van Israel. Net almal weet van die plaasmoorde wat so erg is en die situasie in Suid-Afrika wat so bedrukkend is. En toe daar gerugte gekom van president Donald Trump in Amerika wat gesê het, hy stuur troepe van Amerika oor Suid-Afrika toe om die situasie te ondersoek, om die bedrukte volk van Suid-Afrika te help. En almal het soos verligting gevoel, en almal het so, dankie tog. Almal het so gevoel asof daar 'n las van almal se skouers af is toe hulle daai goeie sien. Hoeveel te meer moet ons dan so voel, as die God wat die hemel en aarde geskaap het, as die God wat alles gemaak het, die hele heelal bymekaar gesit het, die hare op elkeen van ons, die hoeveelheid hare op elkeen van ons se hoof ken, as hy vir jou sê, ek help jou, hoeveel te meer moet ons dan nie ontspan en net sê, hoe gaan dit? As almal so verlig was, toe president Donald Trump en almal so hierdie magtige man is, en die troepe van Amerika wat so baie oorwinnings behaal en wat ook al, as hulle dan nou Suid-Afrika toe kom, hoeveel te meer as God vir ons sê, ek help jou. Die volgende ene is Jesaja 43 vers 1 tot 2. En hierdie het die Here ook vir my gegee, toe ek deur 'n baie donker tyd gegaan het. Ek het baie, dit was woes, en ek nie geweet wat se kant nie, ek nie geweet waar die goed wat ek nodig het gaan vandaan kom nie. Dit is nie die dreiging nie, dit is ander goed. En die Here het hierdie vir my gegee, deur 'n praise and worship video wat ek gekyk het, van iemand, en die skrif lees so. Maar nou, so sê die Here, jou skepper, o Jakob, en jou vermeerder o Israel, wees nie bevrees nie, want ek het jou verlos. Ek het jou by jou naam geroep. Jy is myne. As jy deur die water gaan, is ek by jou, en deur die riviere, hulle sal jou nie oorstroom nie. As jy deur vuur gaan, sal jy jou nie skroei nie, en die vlam sal jou nie brand nie. So, die Here sê nie daar enigstens dat dit maklik gaan wees nie. Hy sê daar, dit gaan moeilik wees. Daar gaan vuur kom, daar gaan vlam kom, daar gaan riviere kom, daar gaan strome kom wat voel asof dit die voete onder jou uitsaam. Maar wees nie bevrees nie, want ek is by jou. Ek het jou by jou naam geroep. Jy is myne. En die volgende belofte, of die herinnering, is Jesaja 44 vers 1 tot 5. Maar luister na my knegt Jakob, en Israel wat ek uitverkies het. So sê die Here jou maker, en jou formeerder van die moederskoot af, wat jou help. Dit is so mooi, wat jou help. Wees nie bevrees nie, Jakob, my knegt, Jeshurun, wat ek uitverkies het. Want ek sal water giet op die dors land, en stroom op die droë grond.
Ek sal my gees op jou kroos giet en my seën op jou nakommelinge. En hulle sal uitspruit tussen die gras in, soos wilgerbome by waterlope. Die een sal sê, ek behoort aan die Here, en die ander sal die naam van Jakob uitroep. En die ander sal met sy hand skryf, ek behoort aan die Here, en hom met die erenaam Israel noem. Hierdie is 4 van die menigte beloftes, of herinneringe, wat die Here vir ons gee. En ek het toe bietjie gaan navorsing doen, en die Here sê ongeveer, volgens die slim mense wat dit gaan tel het, ek het nie soveel tyd om dit te tel nie, maar ongeveer 365 keer in die Bybel sê die Here, moenie vrees nie, wees nie bevrees nie. Dit beteken dat God ten minste 1 keer per dag, per jaar, vir ons sê om nie te vrees nie, om nie te stres nie, om nie te twyfel nie, om nie beangst te wees nie, want hy is by jou, hy help jou. Dit is vir my so amazing, soos mind blown, dat God dit geweet het. God het geweet dat ons as mens moet elke liewe dag daaraan herinner word, dat ons nie moet vrees nie, voordat ons dit eintlik sal leef. Hy het geweet, elke liewe dag moet daar vir my kinders gesê word, moenie vrees nie, hou op worry, ek is by jou, ek is met jou, chill net bietjie. Hy het geweet, hy moet dit elke dag vir ons sê, sodat ons dit sal uitleef. Ek het 'n liedjie wat ek wil speel, en ek wil vra dat terwyl hierdie lied speel, ek het hom in hierdie week of laas week, het ek hom ontdek, en dit was net so wow. So terwyl hierdie lied speel, wil ek vra dat elkeen van ons net sal sit, en by die Here sal hoor, wat maak dat ek vrees? Waar lê daar 'n wortel van vrees in my lewe? Kom ons luister. Told you you're not good enough, when he told you you're not right, when he told you you're not, 'cause fear, he is a liar. Hierdie is my so waar. Vrees sal jou in jou spore stop. Vrees sal jou asem van jou wegvat, jou rus van jou wegvat. Maar daar's hoop. Gooi jou vrees in die vuur van God, en hy sal dit verteer. Ek wil vra een van die jong manne om net gou vir my na toe te kom, dat ek net gou 'n demonstrasie doen. Okay, daar's net 2, so kom jy maar. Ek hoop almal kan sien, maar ek gaan sommer laat jy op die bank staan. Nee, okay, so hierdie wat ek nou gaan doen is wat vrees letterlik in die gees aan mense doen. So dalk het jy vrees vir wat mense van jou gaan dink. Jy moet nie gelukkig lyk nie. Dalk het jy 'n vrees vir doodgaan of dat jy nie gesond gaan word. Dalk het jy vrees om te misluk, om te val. Ek dink selfs of mense misluk is, as jy sê misluk.
Dalk het jy vrees om iemand naby aan jou te verloor. Of om alleen te wees. En dalk het jy vrees oor wat môre gaan bring, oor wat die toekoms vir jou inhou. Ok, Nicolas, probeer na my toe loop. Ja, kom. Kom. Jy moet nie laat die goed sat nie. So, dit is, Jesus staan en roep, en hy sê, my kind, kom na my toe. En hy staan met open arms en wag. Maar oor ons vrees in ons lewens het, kan ons nie by Jesus uitkom nie. Ons skiet heeltyd terug. Ons snap heeltyd terug soos 'n rakkie wat 'n mens trek. Jy skiet heeltyd terug. Maar ek gaan nou, soos ek hierdie gaan doen, dit gaan 'n manifestasie in die gees wees. So ek wil vra, soos wat ek hierdie bande gaan afsny, letterlik van hom af, dat elkeen van u waar u nou sit, dat u stil en sag met die Here sal praat en u vrees sal bely. Sal sê voor die Here u vrees sal neerlê. Dit wat u terughou van hom af. Ek gaan nie mense uitroep vir gebed nou nie. As daar mense is wat na die tyd gebed wil hê, is welkom. Maar sit nou by jouself en sorteer dit nou met die Here uit. Laat dit nou gaan, werk dit nou in die vuur. Môre mag dalk te laat wees. Here, ek bid nou dat soos wat ek elke tou afsny, dat alle bindings gebreek sal word in Jesus naam. Vader, ek bid dat mense vry sal kom, dat mense in u oorwinning sal leef. Vader, ek bid dat u die swaard van die gees, Vader, dat dit sal kom en dat dit mense sal vry maak, Here. Vader, ek bid dat hierdie vrese deur u vuur verteer sal word. Vader, ek bid dat mense losgemaak sal word, dat hulle nie voluit sal kan neem. Dat er niks meer sal wees wat hulle terug gaan. Dankie, Here. Dankie, Jesus. Dankie, Nicolas. God wil hê elkeen van ons, Papa, Vader wil hê elkeen van ons moet in sy volheid leef. Hy wil hê elkeen van ons moet in sy oorwinning leef. Maar sy oorwinning is 'n geskenk wat hy vir ons gegee het. En hy die geskenk het hy gesê, my kind, hierdie is jou geskenk. Hy het gesê, Wynand, hierdie is jou geskenk en hy het dit op die tafel neergesit. Hy het gesê, Nicolas, hierdie oorwinning is jou geskenk en hy het dit op die tafel neergesit. Maar daai geskenk word nie joune totdat jy dit opgetel het en oopgemaak het. Die oorwinning wat die Here op die tafel neergesit het, word nie joune totdat jy dit gevat het en joune gemaak het. Kom ons sluit af. Onse Vader wat in die hemel is, Papa, dankie vir bindings wat vandag gebreek het, Papa. Papa, dankie vir vrese wat vandag verteer is deur u vuur. Papa, ek wil vra dat u sal kom en dat die mense sal vol, elkeen se gees sal vol met die vrede, die liefde en die vreugde, Vader. Vader, dankie dat ons kan op u woord staan, dat ons op u beloftes kan staan, dat ons kan sê, ons het nie nodig om bevrees te wees nie, want u is met ons en u help ons, Papa. Papa, dankie dat ons kan sê, as Satan kom met aanvalle, dat ons kan sê, ek het nie 'n gees van vreesagtigheid gekry nie, maar 'n gees van krag, liefde en selfbeheersing. Papa, dankie dat ons op dit kan staan, dankie dat ons dit kan vat, dankie dat ons dit ons in kan maak. Papa, ek wil vra dat jy so met alkeen sal gaan, dat jy hulle sal lei in die pad wat hulle stap hierdie week, Papa.
daar waar hulle gaan, dat hulle voetspore vir u sal trap, dat hulle grond sal kry vir u. En dat elkeen in oorwinning sal leef, en dat die oorwinning so uit elkeen uit sal skyn, dat mense om hulle sal begin vra wat gaan aan, en dat daar 'n oomblik sal wees van getuienis daar. Dankie Papa vir mense wat se lewens aangeraak is en wat se lewens aangeraak gaan word. In Jesus naam. Amen. Larize, baie dankie vir jou woordbediening. Het julle dit geniet? Amen. Amen. Here stuur sy diensknegte om ons te bemoedig vanaand. En terwyl sy so besig was om te bedien, toe dink ek so by myself, dat julle weet dat by 'n geleentheid stuur Moses 12 bespieders uit. 10 kom terug. En eintlik kom bely 19, want hulle die reëse gesien, die vrees het hulle verhinder dat hulle die Here se beloftes kon aanneem, maar 2 staan vas. En vanaand het ons die geleentheid gehad om onder die geklank van hierdie woord te kon vasmaak en te kan sê dat Here, ek kies om nie te vrees nie. En die lied wat gesing het, vrees is 'n leenaar, né? Die vyand brul daar, hy is nie 'n leeu nie, maar hy brul soos, en hy loop rond soos 'n brullende leeu, en hy wil kyk of ons kan vrees. Mag julle vreesloos leef in hierdie week. Baie dankie vir jou woordbediening, ons het dit geniet, en ons gaan beslis vir jou nog baie gebruik.